Goeiemôre, liewe vriende. Vergun my asseblief die geleentheid om ook namens die Kerkraad van die NG Gemeente Falkenried ons innige simpatie te betuig aan u as familie en vriende van oom Sarel Heelhof. Mag elkeen van u God se teenwoordigheid vandag ook hier ervaar en beleef en mag ons 'n vertroostende boodskap ontvang wat ons ook bemoedig en in ons geloof versterk en verryk, ook vir ons eie lewens hier op aarde. Voordat ons verder gaan met ons erediens, gaan ons kyk na so 'n kort skyfie vertoning waar ons weer net al daardie aangename herinneringe 'n bietjie weer oproep en ook koester. Ek gee graag vir 'n paar oomblikke vir stil gebed voordat ons met ons erediens voortgaan. Here, wanneer ons om ons rond kyk en opkyk na die berge
en wonder waar ons hulp in hierdie hartseer tyd vandaan gaan kom, dan weet ons hulp is in U naam, Here. U wat die hemel en die aarde gemaak het. U wat vir altyd getrou bly, en U wat nooit die werke van U hande laat vaar nie. Amen. Geliefde gemeente, mag daar vir die genade en vrede in oorvloed wees, deur die kennis van God ons Vader, en van Jesus ons Here, deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Ons eerste lied wat ons op versoek van die familie gaan saam sing vandag, is lied 190. Dit is 'n loflied waar ons aan God die eer gee, omdat dit heerlik is oral waar hy regeer. Kom ons sing al 3 verse, lied 190. Dan maar die plekke inneem, baie dankie. Kom ons bid nou saam. Genadige Vader, ons is vandag hier by mekaar om afskeid te neem van 'n geliefde. Vir ons voel dit, soos wat die Bybel ook partykeer die beeldspraak gebruik, asof een van die groot seders van die Libanon geval het. Ons het 'n geliefde verloor, wat 'n groot merk op ons lewens gemaak het. Iemand wat deel van ons lewe was, hier op aarde, en nou nog net in ons gedagtes, en in ons herinneringe hier op aarde gaan voortleef. En daarom, Here, het ons gemengde gevoelens. Aan die een kant is ons hartseer en bedroef, omdat ons deur 'n rouproses gaan. Maar aan die ander kant is ons ook dankbaar vir 'n vol lewe wat hy gehad het. En dankbaar dat sy aardse lyding nou tot 'n einde gekom het. En soos die Bybel sê, U kinders gaan U ewige rus in. En ons gebed, Vader, dat U ook vir ons vandag deur die woord en deur die Gees en deur die dienskneg 'n boodskap sal gee wat ons nodig het, wat ons ter harte kan neem, wat ons kan toerus, Here, sodat ons U met dankbare toewyding kan dien ons hele lewe lank. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, waaroor sou ons wou roem met ons gedenkdiens eendag? Wat beteken dit nou maar in gewone Afrikaans? In gewone Afrikaans beteken dit, sê nou maar, dit was nou vandag jou gedenkdiens. Dis van jou wat ons afskeid neem. Waaroor sou die mense wat afskeid neem oor jou geroem het? Watter mooi en goeie dinge sou hulle van jou kom sê? Nou, daar was baie mense in die Bybel wat ons van lees. Daar was groot en sterk mans, Goliat, Samson. Hulle was so geweldig sterk dat die mense vir hulle bang was, dat hulle as soldate groot oorwinnings behaal het. En tog het nie een van hulle regtig oud geword nie. En het albei op 'n baie tragiese wyse te sterwe gekom. En as ons nou vandag by een van hulle se begrafnis sou wees, sou ons oorwinningsliedere gesing het? Of sou ons treurliedere of klaagliedere gesing het?
Oom Sarel was ook 'n groot en sterk man. Die meeste mense het opgekyk na hom. Nie net omdat hy groot en sterk van statuur was en baie krag gehad het nie, maar ook omdat hy deur sy teenwoordigheid, deur sy optrede, deur die kyk in sy oë, respek afgedwing het. En daarom het ek net nou ook gesê dat 'n groot seder van die Libanon spreekwoordelik geval het. Hy was ook hoor ek in sy jonger dae, 'n knanige bokser gewees. En hy het nie nonsens van kaboutertjies gevat nie. So ons sou kon roem oor sy krag, oor sy sterkte, oor sy statuur, oor die feit dat hy streng was, oor dat hy 'n kind van die Here was, oor dat hy 'n man was wat 'n diep geestelike belewenis en ervaring gehad het van God se teenwoordigheid by hom. Ons sou dalk ook treurliedere kon sing oor die swaar kry wat hy geken het. Die verlies aan sy eggenote vir wie hy baie lief was. En sonder wie hy vir 'n lang tyd geleef het. Maar jy? Wat sal tydens jou gedenkdiens gebeur? Wat sal van jou gesê word? Wat sal van jou onthou word? Een van ons professore het op universiteit vir ons gesê, menere, want dis hoe hulle die studente aanspreek, niemand gaan eendag hier op aarde 'n monument vir jou oprig nie. En dit het mens nogal laat dink. Want ons lewe tog nie doelloos nie. Ons lewe tog om sin en betekenis uit die lewe te haal en ook daaraan te gee. Ons lewe ook om 'n verskil te maak in die wêreld ons en in ander mense se lewens en in ons eie lewens. Maar niemand gaan vir jou 'n monument oprig. En selfs al kry jy een van daai reusagtige grafstene wat ek in party begrafplase sien, wat soos 'n junior monumentjie lyk, sê dit eintlik nie veel nie. Wat is regtig belangrik? Wat sou jy graag wou hê moet mense oorroem tydens jou gedenkdiens? Ons lees vandag uit 2 Korintiërs 12. Ons gaan die eerste 10 verse saam lees. Paulus is besig om te skryf vir die gemeente daar in Korinte. Dis in Griekeland, Macedonië van daardie tyd. Interessante gemeente met baie uitdagings en ek gaan nou 'n bietjie meer daaroor sê. En die opskrif hier is gesigte en openbarings. Om te roem het wel geen sin nie. Eintlik moet mense nie eers monumente vir ons oprig nie. Maar terwyl dit dan nou moet, kom ek by gesigte en openbarings wat die Here gegee het. Hy skryf, ek ken 'n man wat aan Christus behoort. 14 jaar gelede is hy weggeruk tot in die 3de hemel. Of dit met die liggaam was of sonder die liggaam, weet ek nie, net God weet dit. Ek weet ook dat hierdie man weggeruk is na die paradys toe. Of dit met die liggaam was of sonder die liggaam, weet ek nie, net God weet dit. Daar het hy woorde gehoor wat 'n mens nie kan of mag uitspreek nie. Nou wat presies hierdie man gesien het en wat hy vertel het vir Paulus, dit word nou nie verder vir ons gesê nie, so ons
kan nie regtig daaroor nadink of spekuleer nie, want ons weet eenvoudig nie. Maar Paulus sê oor hierdie man sal ek roem, maar nie oor myself nie. Behalwe oor my swakhede. So as daar dan nou iets is waaroor Paulus sou wou roem, is dit nie oor sy prestasies, sy medaljes, sy trofees, sy swart belde in karate, sy gordel wat hy verwerf het met boks nie, sy eerste plek in die atletiek nie, sy plek op die top 10 in die akademiese lys nie, sy bevorderings by die werk nie. As ek nou in ons terme daaroor moet praat. Nee, Paulus sê hy sal wil roem in sy swakhede. Al sou ek wil roem, sal ek tog nie dwaas wees nie, omdat ek die waarheid sal praat. So wanneer hy roem oor sy swakhede, dan is dit nie 'n leuen wat hy vertel nie. Dis nie 'n onwaarheid nie, dis nie eers 'n wit leentjie nie, dit is die volle waarheid. Want 'n halwe waarheid is eintlik niks anders as 'n hele leuen nie. Maar hy skryf verder, ek weerhou my daarvan, omdat ek nie wil hê dat iemand aan my meer moet toeskryf as wat hy my sien doen of my hoor sê nie. Selfs nie van die verhewenheid van die openbarings nie. So Paulus het ook openbarings ontvang soos hierdie man van wie hy praat, waar God ook aan hom verskyn het op die pad na Damaskus, weet ons onder andere, waar hy tot bekering gekom het en 'n Christen geword het. Maar hy wil nie daaroor roem nie. Hy wil ook nie hê dat die mense tydens sy gedenkdiens oor hom moet roem oor sy prestasies en die wonderlike dinge wat hy gedoen het. Of dat die mense aan hom meer moet toeskryf as wat die waarheid is nie. Een van my kollegas sê altyd, ek het nog nooit 'n slegte mens begrawe nie. By almal se begrafnisse word daar altyd net vertel van hulle goeie goed wat hulle gedoen het. En terwyl 'n mens eintlik weet wat se skerminkel die ou eintlik was. Mense praat net van die goeie dinge by die gedenkdiens. Paulus wil nie hê dat mense meer moet toeskryf aan hom as wat hulle hom gesien doen in sy dade, in sy optrede, in sy handelinge, of in wat hulle hom gehoor sê het, in sy woorde. En dan skryf hy verder hoekom hy so sê. Daarom, sodat ek nie hoogmoedig sou wees nie, is daar vir my 'n doring in die vlees gegee. Om te roem sou partykeer kon neerkom op doeteenvoudige hoogmoedigheid en op verwaandheid. Want as 'n mens roem sonder om die eer daarvoor aan God te gee en jy jou eie beul wil blaas, jou eie jakkals wil wees wat sy eie stert prys, dan is dit net hoogmoed, arrogansie, verwaandheid. Dit wil Paulus nie doen. En hy sê, sodat dit nie met hom gebeur nie, het hy 'n doring in die vlees gehad. Nou is interessant dat die doring in die vlees in amper al die tale in die wêreld, in Afrikaans en in Engels wat ons almal ken, 'n idioom geword het, 'n spreekwoord geword het. Selfs ook mense wat nie eers glo in God nie en nie eers glo in die Bybel nie, ken hierdie spreekwoord van die doring in die vlees. En hy noem hierdie doring in die vlees 'n boodskapper van Satan om hom met vuiste te slaan. So dit was een of ander traumatiese ervaring en belewenis, swaar kry, hartseer, pyn, lyding, wat hy beleef het en waarin die bose ook 'n rol gespeel het. Nou wat presies die doring in sy vlees was, dit sê hy ook nie vir ons nie, so ons kan ook maar net daaroor spekuleer en wonder.
Persoonlik dink ek dit het iets te doen met die dwaalleraars, want oral waar hy gegaan het, het daar dwaalleraars gekom en ander stories vertel en aan die mense agter hulle aangedoen. Nou kom ons by die belangrike gedeelte vir ons vandag. 3 maal het ek die Here gebid dat dit van my af weggeneem moet word. Baie keer bid ons oor goed in ons lewe wat vir ons swaar is, wat vir ons moeilik is, wat ons hartseer maak, wat pyn en lyding veroorsaak. En ons bid by herhaling daaroor. Paulus het 3 keer daaroor gebid. En vir die Here gevra, ag Here, asseblief tog haal net hierdie doring uit my vlees. Verlos my net van hierdie boodskapper van die Satan wat my met vuiste slaan. 3 keer. God het hom geantwoord. Hy het nie die doring uit sy vlees uitgehaal. Hy het nie die boodskapper van die Satan laat verdwyn nie. Hy het nie die vuishoue wat op hom neergereën het, laat ophou nie. Wat het God hom geantwoord? God se antwoord was, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Ons is dit daarom maar baie belangrik om sterk te wees, om in beheer te wees, om prestasies te behaal, om oorgeroem en oorgeëer te word. Maar dis nie vir God belangrik. Vir God is dit belangrik dat sy genade vir ons genoeg is. En dat ons besef dat ons nie in ons eie krag eintlik sterk is nie. Al is ons groot reuse soos Goliat wat 3 meter lank was, al is ons sterk soos Samson, ons krag lê nie in onsself nie. Het eintlik ook nie in Samson se hare gelê nie, of in Goliat se lengte nie. Ons krag lê in God. En of jy nou nog wil glo of nie, of jy deel wil wees van sy koninkryk of nie, of jy een van sy kinders is of nie, die feit dat jy asemhaal is genade van God. Die feit dat jy jou hande kan gebruik en jou arms kan beweeg is genade van God. Die feit dat jy kan loop, kan sien, kan hoor, jou verstand kan gebruik, is genade van God. Dit is geskenke uit sy hand. En hy gee dit vir mense wat nie eers in hom wil glo nie. So groot is sy genade. En daarom kom God se krag in ons tot volle werking wanneer ons besef hoe afhanklik ons van hom is. Wanneer ons besef hoe swak ons eintlik in ons eie krag is en dat ons eintlik nie in beheer is van al die dinge wat ons dink ons kan beheer. Daarom skryf Paulus verder, sal ek baie liewer oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees, my beskerming kan wees, my kan vashou. Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikhede. En ek wil nou in ons konteks vandag iets bysit, nie dat 'n mens nou iets by die Bybel wil bysit nie, maar by die gedagte wil ek bysit, hartseer, droefheid, rou, want dis tog deel van die dinge wat hy hier beskryf, terwille van Christus, want as ek swak is, in myself, in my eie krag, is ek sterk in God se krag. Tot sover ons skriflesing. Ek vra weer, waaroor sou ons wou roem met ons gedenkdiens eendag? Waaroor sou ons wil hê moet die mense roem wanneer ons die dag ons begrafnis het?
Die gemeente in Korinthe is gekenmerk deur ongesonde wetywering, kompetisie, verdeeldheid, polarisasie, skeuring binne in hulle gemeente. Die prentjie wat julle nou daar in die agtergrond sien is van die dooie see. Julle ken ons die storie van Tolla van der Merwe wat sê dat hy 'n rekkie was en hy is die een wat die dooie see doodgemaak het. En as hy vir 'n bloedhond sê bloei, dan bloei hy. Al daai dinge van sterk wees waaroor hy geroem het in sy stories en in sy verhale. So was daar in die gemeente ook ongesonde wetywering. Party het gesê, ek is vir Paulus. Ander het gesê, ek is vir Apollos, wat een van die ander verkondigers van die woord was. En ander het gedink, maar ek is nog beter as julle, ek is vir Christus. Ongesonde wetywering. Soos die seentjies wat met mekaar stry oor wie se pa se kar die vinnigste is. My pa se kar is 220 gemerk op sy speedo. Nee, my pa se kar is 240 gemerk op sy speedo. Dis nog niks. My pa se kar is 260 gemerk op sy speedo. Dis basies soos kinders hoe die gemeentelede te kere gegaan het. En dan praat Paulus met hulle oor die gawes van die Heilige Gees, wat die Heilige Gees uitdeel soos hy wil. En dan kom ons agter, die gemeente het oor hierdie geestelike gawes onderling met mekaar gewetwywer. Die een het gedink, omdat ek in tale kan praat, is ek belangriker as jy wat net kan diens lewer, of kan voorbeding doen, of net onderskeidingsvermoë het. Sê Paulus, die belangrikste van al die gawes is eintlik die liefde. In 1 Korintiërs 13, want as jy die liefde van Christus in jou hart het, dan sal hierdie onderlinge wetywering verdwyn. Dan sal jy besef, maar ons is soos die liggaam van Christus, en elke liggaamsdeeltjie het 'n plek en 'n funksie en 'n rol en 'n werk om te vervul. En die hand kan nie vir die oor sê ek het jou nie nodig nie, en die oog kan ook nie vir die voet sê ek het jou nie nodig nie. Want almal is nodig. Almal is noodsaaklik, almal is ewe belangrik. So in hierdie geroemery in die gemeente en in hulle hoogmoed en arrogansie en verwaandheid skryf hy ook hierdie gedeelte. En hy sê vir hulle, ek wil nie roem in my eie sterkpunte nie. Ek sou kon. Paulus het nou al 'n ruk lank gelewe en hy is nou in die tronk op die oomblik. En hy sou kon roem oor al die mense wat tot bekering gekom het deur sy sendingwerk. Hy sou kon roem oor al die duisende kilometers wat hy te voet afgelê het en met 'n boot afgelê het. Hy sou kon roem oor die slang wat hom gebyt het toe hulle daar op die eiland gestrand geraak het nadat hulle skipbreek was en hoe dat hy die slang se byt oorleef het deur God se genade en krag. Hy sou kon roem oor die kere wat hulle hom met klippe probeer doodgooi het en hy nog steeds lewe. Daar's 'n klomp goed waaroor hy sou kon roem, maar Filippense 3 ook. Lees ons dat hy sê hy sou kon roem oor hy 'n Jood is en besny is en 'n kind van Abraham is en 'n Fariseer is. En al daai goed, maar hy sê daar in Filippense 3, al hierdie goed is waardeloos. Want om Christus Jesus as Here te ken, oortref alles in waarde. Paulus het geweet sy krag lê nie in homself nie. Hulle sê 'n muur is so sterk, hy kan 'n hele paar keer sy eie gewig optel. Dis nie waar Paulus sê jou krag lê nie. Dit lê nie in daai fisiese krag nie. Dit lê nie in jouself nie. Dit lê in die krag van Christus en van God en van sy verlossing. En daarom sal hy eerder wil roem oor sy swakhede. En hy praat oor die doring in sy vlees. Elkeen van ons ervaar een of ander tyd in ons lewe ook 'n doring in die vlees. Of dit nou is omdat ons 'n geliefde moet van afskeid neem en ons daaroor hartseer en bedroef is. Of dit is omdat ons finansiëel swaar kry en meer skuldeisers as geld in die bank het. Of dit is omdat my kar alweer gebreek het en ek kry hom nie reg nie en ek sukkel alweer met hom.
Of dit is omdat die werksgeleenthede opgedroog het, die kontrakte verminder het, omdat daar iemand by die werk seer gekry het en ek nou daaroor in die moeilikheid is, wat ook al dit mag wees, 'n siekte, kanker, slegte nuus, ons almal ken en weet wat dit is om 'n doring in die vlees te hê. En baie van ons het al gebid daaroor. En vir party van ons het daai doring verdwyn. Maar vir ander van ons het daai doring gebly. En het ons God se antwoord gekry. My kind, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Want as jy swak is, dan besef jy hoe sterk ek is. As ons in ons eie oë sterk is, dan verklein ons eintlik God. Dan word ons eintlik in ons eie oë groter en sterker as wat God is. Maar hoe meer ek afhanklik is van God en besef hoe klein en nietig ek eintlik is, en hoe min ek eintlik alles kan beheer, en hoe baie goed daar is wat bo my vuurmaakplek is, en ek dit in die hande van die Here kan oorlaat, hoe meer word my dankbaarheid vir God se genade. Die arrogante, verwaande, hoogmoedige mens, wat sy krag in homself soek, is trots op homself. Maar die een wat besef dat sy krag in God geleë is dankbaar. Trots teenoor dankbaarheid. As jy 'n prestasie behaal het, jy kry 'n sertifikaat of 'n diploma of 'n medalje of 'n trofee, dan sê iemand altyd, maar ek is trots op jou. Eintlik moet ons gelowiges sê, ek is dankbaar dat God se genade vir jou genoeg was, dat jy in staat was om daai prestasie te kon behaal. En was dit nie vir sy genade nie, sou jy dit nie kon doen nie. Daarom is Paulus ook dankbaar vir swakhede in sy lewe, vir swaar kry, vir hartseer, vir moeilikhede, alles ter wille van Christus. Hy sit in die tronk, want hy vind sy krag in God en in Christus. En daarom is hy bly oor sy swaar kry. En dit klink amper teenstrydig, nê? Hoe kan ek bly wees en hartseer wees dieselfde tyd? Dis tog ambivalente, teenoorgestelde gevoelens. Maar as jy geleer het dat God se genade vir jou genoeg is, dan weet jy ook wat dit beteken om te gelyktydig bly te wees en hartseer te wees. Jy mag hartseer wees wanneer jy 'n geliefde aan die dood afstaan. Jy kan maar huil. Jesus het ook gehuil by Lazarus se graf. Ons lees 2 keer dat hy gehuil. It's alright. God verstaan. Hy weet hoe seer jou hart is. Maar jy kan ook terselfdertyd blymoedig en dankbaar wees, want jy weet in jou hartseer is jy nie alleen nie. Jy hoef nie in jou eie krag weer op te staan en weer reg te kom nie. God droog jou trane af. God bemoedig jou, God versterk jou, God tel jou weer op. En daaroor moet jy bly en dankbaar wees. En daarom is ons ook altyd vol moed. Ons raak nie moedeloos nie. Ons hou Christus voor oë. En wat hy alles vir ons verduur het. En daarom lewe ons deur geloof, nie deur sien nie. Dis wat Paulus in 2 Korintiërs 4 en 5 ook skryf. Ons lewe deur geloof, nie deur sien nie. Party mense sê sien is glo. As ek nie sien nie, sal ek nie glo nie. So ek glo nie in God nie, want ek kan hom nie sien nie. Maar ek wil vir u sê, dis 'n drogredenasie. Want om te glo is om te kan sien wat onsigbaar is. Om te glo is om God te kan sien.
al is hy onsigbaar. Om te weet hy's daar. Om te weet as dit reën, is dit nie maar net omdat die wolke saamgepak het en gekondenseer het en daarom val die water uit die hemel uit, al die wetenskaplike en klimatologiese verklaringe daarvan nie. Dis om te weet, dis God se genade dat dit reën. Want Elia kon bid dat dit nie moet reën nie. Dit het vir 3 jaar niks gereën nie, nie 'n druppel nie. En toe bid hy weer dat dit moet reën en toe reën dit. So waar kom die reën vandaan? Genade van God. 'n Vrou kan swanger word en 'n babietjie kan gebore word en sy kan sê, ek het 'n kind in die wêreld gebring. Is dit waar? Ja, dis waar, maar is dit die volle waarheid? Nee, dis nie die volle waarheid. God het vir jou 'n kind gegee. Dis die volle waarheid. Dis sy genade. Sy genade wat jou elke dag dra. Dis sy genade wat jou vertroos. En as jy in God glo, dan sien jy dit raak. Al is dit onsigbaar. So om te glo, is om te kan sien. Om regtig te kan sien. Daar's baie mense wat 'n hopelose einde sien. Daar's oral oorlog in die wêreld. Dinge lyk maar beroerd. Brandstof gaan 'n krisis word, vinnig. Maak maar julle tanks vol en sorg dat hulle vol bly. Lyk na 'n hopelose einde as ons na die wêreld kyk. Maar gelowige mense wat die onsigbare kan sien, hulle sien 'n eindelose hoop. 'n Hoop in die ewige lewe wat ek het uit God se krag en deur sy genade omdat ek in Jesus Christus glo. En dit, geliefdes, is ons enigste troos. Ons enigste troos in hierdie lewe, maar ook in sterwe en in die lewe hierna, is Jesus Christus. Dis my geloof in hom. Want deur my geloof in hom het ek die ewige lewe. En weet ek is God se genade vir my genoeg. En as ek bly oor swaar kry en bly oor swakhede, bly oor moeilikhede en bly oor hartseer en dankbaar daaroor. Want God se genade is vir my genoeg. Dit dra my elke treukie van die pad. Hy sal my nie los nie. Jesus het ook gesê, niemand sal julle uit my hand ruk nie. En daarom kan ons vashou. Hy is ons enigste troos. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U genade vir ons genoeg is. Baie dankie dat U krag juis tot volle werking kom wanneer ons swak is, want as ons swak is, dan besef ons hoe sterk U regtig is. Dit is U, Here, wat vir Samson sy krag gegee het. Dit is U wat vir klein Dawid in staat gestel het om die reus Goliat te oorwin. Dis U wat ook vir ons die krag gee elke dag van ons lewe om uit die bed uit op te staan, om asem te haal, om te kan eet, om te kan beweeg, om te kan werk, om te kan leer, of watter uitdagings daar ook al op ons pad kan wees. En daarom gee ons, Here, vir U al die eer, en vir U al die roem, en vir U al die heerlikheid, tot in alle ewigheid, ook vir die lewe van oom Sarel Elof. En as ons opreg dankbaar, dat die genade ook sy lewe lank vir hom genoeg was. Omdat ons glo, dat die genade ook vir ons genoeg is. Vader, dis ons gebed dat U by elkeen sal wees wat vandag in hierdie kerkgebou is. En elkeen wat na hierdie diens kyk of luister deur die elektroniese media. Dis ons gebed dat U elkeen se trane sal afdroog, dat U elkeen se stikkende harte sal heel maak. En ja, Here, as daar dorings in die vlees is wat hulle tuister, wat vir hulle voel soos boodskappers van die Satan wat hulle met vuiste slaan, bid ons, Here, dat die genade ook vir hulle genoeg sal wees.
Dankie Vader, dat ons die voorreg kan hê om op hierdie wyse ook afskeid te neem van 'n reus in ons lewe. Iemand wat ons nie sal vergeet nie, oor wie ons altyd aangename herinneringe sal koester. En ons sien daarna uit om weer te ontmoet in die hiernamaals. En dankie dat U dit alles moontlik maak deur Jesus Christus, deur U genade en deur ons geloof in Hom, die Verlosser en die Saligmaker. Dankie dat ons dit alles in Jesus se naam kan bid. En dankie dat U ons gebede verhoor. Aan U al die eer, die roem en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefdes in Here Jesus Christus, ons hemelse Vader het dit so beskik, dat Sarel Johannes Frans Elof deur die dood van ons weggeneem is. Hoewel die dood van 'n geliefde 'n groot verlies is, waardeur ons diep bedroef word, gee die Here self vir ons sy troos en bemoediging. Hy het ons beloof dat hy ons smart verlig, dat hy ons met sy liefde en krag bystaan en dat hy ook verder met ons gaan. Die Here Jesus het ook gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. En hierdie woorde is so belangrik, dat jy dit regtig ter harte moet neem. Deur Christus se opstanding het hy die dood oorwin en kan die gelowige uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou almal? Daarom treur ons wel, maar nie soos mense wat geen hoop het nie. Ons treur met dankbaarheid en blydskap, omdat God se genade vir ons genoeg is, en omdat ons 'n hoop het op die ewige lewe. Deur die dood roep God die ongelowige mens tot bekering. Hy sê vir die wat op die verkeerde pad is, kom terug na my. Kom op die regte pad. En die wat op die regte pad is, roep hy op tot 'n nuwe toewyding. En hy sê vir hulle volhard, byt vas. Jesus het vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself moet lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. En daarom sou ek graag wou hê, dat by elkeen van ons se gedenkdienste, daar oor elkeen van ons gesê sal word, dat ons nie vir onsself gelewe het nie, maar vir Christus, wat vir ons gesterf het, en vir ons opgewek is. Daarom kan ons ook saam met Paulus sê, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Ek lees dan nou ook vir ons die afskeidsbrief. Alhoewel ons harte diep bedroef is en ons treur oor Pa se heengaan, is daar 'n magdom van kosbare herinneringe wat ons altyd sal koester. Pa was 'n groot en sterk man, nie net in gestalte nie, maar ook in gees. Sy krag het nooit vir homself bestaan nie. Hy het dit gebruik om ander te dra, te help en te beskerm. Sy liefde en sy hulpvaardigheid het 'n nalatenskap gelaat wat ons altyd sal onthou. Sy lewe het vir hom Christus geword en daarom sy sterwe wins. Totdat ons weer ontmoet in hemelse heerlikheid. Ek wil graag vir Sarel Elof sy seun geleentheid gee om namens die familie dan ook bedankings en huldeblyk te doen. Sarel. Goeiemôre almal. Baie dankie julle vir die vandag.
Wat die wat ingeskakel is vandag online. Kyk met Robert en ons sien en is dit nie sonder lees nie. Dis 'n dag wat op onwerklik voel, dat so 'n groot man nie meer sonder ons kan wees nie. 'n Man wat nooit teruggeslaan het. Enige iets en enige iemand. Ons pa het sy lewe voller as 'n bestaan koffiebekers vol koffie geleef. Hy was die plekke en gebeurtenisse in sy lewe paar boeke vol kan skryf. Toe die dokter hom sê opgeneem word in die hospitaal en dat hy in 'n baie ernstige kondisie is. My pa het net gesê daar's geen manier. Die dokter wil op in my ma, maar kom vanaf reg. Ek staan van my huis en my mense. Nie in 'n hospitaal, in die vreemde nie. Om assessierspak slaag teen red en draai kar. Tot op sy knieë voor Vader. Hy spreek op genade, seën. Dis 'n mens wat diep gelewe het in gees en op sy eie manier naby aan die Here geleef. Hy was 'n harde mens gewees, baie groot en baie sag. Hy was 'n godsvreesende man gewees. Vandag glo ons dat Husband en wife saam in die hemel ons sal hier voor en hier. Ons gaan pa baie mis, maar sal pa altyd onthou. En al die raad en die goeie tye en die mooi die hartseer dae met vreugde. Want ons weet, sien mekaar weer eendag. Ek wil die bedankings doen deur te begin en om ons Vader te sê baie dankie. Pa het nie baie lank gelei nie. Dit het 2-3 jaar gehad wat het baie moeilik was. Vader het ook vanaf stewig gedaan. Vader. Almal op die plek wat kan help het in die pa. Het was soms moeilik geweest, maar baie dankie. Ons almal het saam gedoen in die diepte. Man, die jy werk, wat ek wil help. Baie dankie, jou. Vir Rosa, wat ook in die geklim help, ondersteun het, al die laaste wat baie. Almal wat kom draai het, 'n boodskap gestuur het, gebel het, gebid het. Baie dankie vir julle. Dominee Sarah, baie dankie. Die dominee in die kerk. Dominee se tyd en die mooi boodskap. Waardeer dit. Die blomme, Olive, baie dankie. Dit is absoluut 'n staatmaker. Alleen vir jou en die vrou op die poort, die kos die naam, en al die moeite en die tyd wat jy en Sonja ook gesit het. Baie dankie. Die klein kinders en elkeen van julle hierso. Opa was baie dankie. Baie dankie vir julle ondersteuning. Here. Die tyd en die onveilige inloop. Die oproep by die WhatsApp. Baie dankie. Almal wat aanlyn ingeskakel is. Ek sien die aanlyn is 'n keer probleem op die oomblik by die werk en dan werk dit nie. Baie dankie ook vir julle en die wat nie kan wees nie wat boodskappe gestuur het wat in die gees is. Baie dankie. Vandag is hier vandag nie maar dat daar te paar het wat het van by te staan op net wat is baie dankie. Wanneer ons hier vandag dan van ons almal met die plot toe vir die wat nie weet wat die plot is nie of iemand die tyd van sy best die aansluiting rechts, eerste pad rechts, eerste pad links. En dan net weer eens vir allemaal hier, baie dankie. Ons waardeer die ondersteuning. Ons hartseer saam met julle, maar ons verbly onsself om weer te dominee sê, ons streef nie soos ongeloof. Ons streef met die weet dat ons mekaar weer sien, en ons weer
afstaan ons saam vertrek. Baie dankie julle. Baie dankie, Sarah. Ons gaan nou die laaste lied wat die familie versoek het ook sing. 'n Lied wat ons van kinderjare af ken. Jesus min my salig lot. En die kinders gaan dalk wonder wat beteken min. Min beteken lief hê. So Jesus het my lief en salig lot beteken ek het 'n verlossing, ek het 'n redding en dit is heerlik. Dit is 'n heerlike vooruitsig omdat Jesus my lief het. So, kom ons sing al 3 verse van Halleluja lied 437. Vang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Mag die Here julle seën en julle beskerm. Mag die Here tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Mag die Here julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Mag die Here julle trane afdroog en julle stikkende harte weer heel maak. Amen.